Vanoggend gesels ons met dokter Pieter Spies van Tygerberg Hospitaal se urologie departement en hy kom deel met ons meer oor wat is prostaatkanker. Baie welkom dokter, so lekker om jou hier te hê. Dis 'n voorreg om hier te wees, baie dankie Rusha. So vertel ons wat precies is prostaatkanker? So Rochelle, ek dink ons begin by die prostaat. Ja. Die prostaat is 'n mannelike klier wat tussen die blaas en die urinaire pyp sit. En sy funksie is essensieel in fertile mans, in jong mans wat om te help met vrugbaarheid en wat voeding aan die semen gee. Maar soos jy ouer word, is daar potensieel dat daar kanker in die orgaan kan ontwikkel, soos in meeste ander organe. So prostaatkanker, wat hom uniek maak van ander type kankers, is dat het oor die algemene baie stadig groeiende kanker is. Hoe weet jy wanneer jy moet gaan vir 'n toets? Dit is 'n baie moeilike ding, want in prostaatkanker presenteer mense met simptome baie laat gedurende die kanker. Okay. So baie mense loop rond vir jare met prostaatkanker sonder dat hulle eers bewus is dat hulle prostaatkanker het. So ons in Suid-Afrika het ons nog steeds 'n baie hoë groep mense wat presenteer met baie laat prostaatkanker wat ons nie kan behandel nie. Dit is omtrent 40% van ons populasie. Wow. So ons moedig pasiënte aan om voordat hulle nog simptome ontwikkel, te gaan na hulle algemene praktisyn of hulle uroloog, om gesif te word vir prostaatkanker, nadat hulle die voor- en nadele van sifting met hulle praktisyn bespreek het. Wat gebeur dan as hulle enigszins probleme optel gedurende die toets? Right, so ek dink dit is belangrik om te weet waarvoor jou in is. Ja, as jy by die dokter aankom. Ja. So wat is die sifting? Dit is gewoonlik 'n bloedtoets en 'n rektale ondersoek om te voel. Die prostaat sit langs die rektum. Die dokter kan met sy vinger die prostaat dan gewoonlik voel, om te voel of enige knoppies op die prostaat is. En ons kombineer dit met 'n bloedtoets wat vir ons 'n aanduiding gee, moet ons bekommerd wees oor prostaatkanker of nie. Nou, as die resultate terugkom en daar's 'n bekommernis, dan sal die dokter of jou stuur vir 'n MRI-scan en daarna biopsies van die prostaat doen, of hy sal reguit gaan en net biopsies van die prostaat gaan doen. Dit word gewoonlik deur die uroloog gedoen. Sure. Kan 'n mens enigstens prostaatkanker voorkom? Ongelukkig is daar al baie studies gedoen om te kyk, is daar sekere tipe dieete wat dit kan voorkom, is daar sekere tipe leefstyl goed. Maar daar's nie net een faktor, daar's nie net een ding wat jy kan doen om dit te voorkom nie. Ongelukkig speel jou genetika 'n baie belangrike rol. Tot 10% van prostaatkankers is met genetika te doen. So as jy 'n familiegeskiedenis het van 'n pa wat prostaatkanker gehad het, veral op 'n relatiewe jong ouderdom, of 'n ma wat borskanker gehad het, daar is 'n ooreenkoms. Ja, so as jy 'n ma gehad het wat borskanker gehad het, of 'n pa met prostaatkanker, dan is jy in 'n risikogroep en wil ons graag hê jy moet getoets word. Dokter, jy is self betrokke by Prostate Cancer Foundation. Wat presies is dit wat julle doen? So die Prostaatkankerstichting van Suid-Afrika is 'n nie-regeringsorganisasie wat bestaan uit pasiënte sowel as mediese uroloë wat ten doel het om die algemene bevolking in te lig oor prostaatkanker. Maar nie net inligting en bewusmaking nie, ons doen ook fondsinsameling wat ons help om pasiënte mee te ondersteun, sowel as navorsing en ook vir bewusmakingsdoeleindes gebruik. En dan ek dink die belangrikste funksie van die prostaatkanker stichting is ondersteuning van pasiënte met prostaatkanker. Sure. Ons bied 'n ongelooflike goeie ondersteuningsdiens op ons webtuiste, sowel as op die Facebookbladsy. Ons het 'n hulplyn waar pasiënte hulle vrae kan rig en ons het mediese personeel in elke provinsie wat dan help om jou vrae wat jy het jou oorgerus te stel. Dokter, ek wil jou baie dankie sê dat jy soveel kennis met ons vanoggend kom deel het. Baie dankie Rochelle, dit was absolute voorreg. So as jy 'n bietjie meer wil uitvind oor prostaatkanker, gaan gerus op hulle webtuiste prostatecancerfoundationsa.co.za of hul hulplyn 084 283 3982.